Wanneer lig van 'n sekere golflengte op 'n metaaloppervlak inval, word geen elektrone vrygestel nie. Watter een van die volgende veranderinge kan veroorsaak dat elektrone vanaf die metaaloppervlak vrygestel word? Die korrekte antwoord is B. Gebruik lig met 'n baie korter golflengte. A sê verhoog die intensiteit van die lig. As daar tans geen foto-elektrone vrygestel word nie, sal 'n verhoging in die intensiteit van die lig geen effek hê nie. Daar sal steeds geen foto-elektrone vrygestel word nie. So A is verkeerd. 'n Korter golflengte lei tot lig met 'n hoër energie. As die energie hoog genoeg is dat dit hoër is as die werksfunksie, sal foto-elektrone vrygestel word. So B is die korrekte antwoord. C. Gebruik metaal met 'n groter werksfunksie. Nou dit is verkeerd. Dit is in die teenoorgestelde rigting wat dan beweeg word. Dit gaan nog moeiliker dan wees om foto-elektrone vry te stel. En laastens is D ook verkeerd. Vergroot die oppervlakarea van die metaaloppervlak. 'n Verandering in oppervlakarea van die metaaloppervlak gaan geen effek hê op die vrystelling van foto-elektrone nie.